die valleie van die Piedmontstreek, aan die voet van die Alpen van Noord-Italië. Dit is waar die Waldense gedurende die 15e eeuw geblei het. Een gemeenschap wat onverskrokke by die Bijbel en hoe hulle dit verstaan gehou het. As gevolg van hulle onwrikbare trou aan Christus, is hulle met mag en mening vervolg. Let bijvoorbeeld op die Waldense van die Louis-Vallei, wat in 1488 wreed deur die Roomse kerk vermoor is, en dit oor hulle geloof. In die 17e eeuw kom 'n verdere vlaag vervolgings, toe die hertog van Sauvie 8000 manskappe instuur en eis dat die plaaslike bevolking sy troepe herberg gee. Die versoek is toegestaan, maar dit was 'n sluw plan om direkte toegang tot sy slagoffers te verkry. Op 24 April 1655, om 4 uur in die oggend, ontvang die troepe 'n sein om in die slagting te begin. Die keer was die dodetal meer as 4000. Die geskiedenis herhaal ongelukkig homself. Die profesie oor die merk van die dier is bloot die laaste aflewering in 'n reeks godsdienstige vervolgings, 'n ewel wat teruggryp na die verre verlede. Net soos die vervolging van die verlede is dwang die hoofdoel, om almal te dwing om 'n sekere stel geloofs-oortuigings te aanvaar en 'n algemeen aanvaarbare aanbiddingsstelsel te volg. Soos dit altyd die geval is, het die Here nietemin sy ware kinders, wat nie die knie sal buig nie. Bestudeer hierdie week se les, as voorbereiding vir Sabbat, 17 Junie.